Die Suid-Afrikaanse Herefords Genootskap het hulle nasionale kampioenskap en skou hier by Bloemskou aangebied. Ek gesels nou met Dr. Hiener Koster, president van hierdie genootskap hieroor. Hiener, geef ons 'n bietjie algemene terugvoer oor die kampioenskap. Ag, ek dink as mens na die dier gekyk het en jyself 'n teeler van die ras en betrokke by die ras, dan is 'n mens trots op wat 'n mens gesien het. En is gemakkelijk dat die ras op die rechte plek is waar hy behoort te wees. Jy weet, in die Suid-Afrikaanse vleisbeesbedryf. Uitstekende diere gesien, reg deur. Was lekker om te sien dat al die telers, die pryse was 'n bietjie verspreid gewees. Op die ou einde ja, was daar sekere van die groot telers wat deurgekom het met die finale kampioene en so. Maar ek dink baie goed verspreid gewees. En dit is wat mens natuurlik wil sien. Jy weet, dat dit nie net die een teler gedomineer word. En dat dit daar oral goeie diere by die verskillende kuddes is. Ja. Wie is die telers wat uitgestaan het? Wel, ek dink, jy weet, dit is seker maar allemaal, mens wil nie allemaal sy name noem nie, maar natuurlijk het Philip de Waal van Moreesburg, hulle die opperste kampioen, mannelike en vrouwelike diere gehad, hy het uitstekende string diere gehad, soos gewoonlik, jy weet, Philip, hulle is goeie telers en doen baie vir die ras, lever baie genetiek aan die ras, maar dan was daar mense soos Bertus Mong, Karel Skols, hulle, Patrick Giels, jy weet dan kleiner telers soos Wikus Kreer en Loukie, Lou, jy weet so, dit is alles, ek hoop nie, ek los nou iemand uit nie, maar dit is die telers wat mense ook dankbaar voor is, dat hulle die geld en die onkostes en die moeite doen om dier hier uit te stal, want hulle doen dit uiteindelik tot voordeel vir die hele ras en al die telers, om dit te kom tentoonstel, so dat ander mense ook die goeie kwaliteit dieren van die ras kan sien. Ja. En wat het uitgestaan by die dieren wat deelgeneem het aan die skou? Nee, ek dink die eienskappe, vrouwelike diere, die punte wat een mens sterk na wil kyk, is goed wat vrugbaarheid aandui. Ek bedoel, vrugbaarheid is die belangrikste ding in 'n winsgewende boerdery. En jy wil daai eienskappe sien by vrouwelike diere, waarby die mannelike diere weer, dit is 'n vleisbeesras. Jy soek goeie groei, goeie karkas eienskappe. Jy weet, diere wat baie goed funksioneel is, aanpasbaar, goed loop, goeie haarkwaliteit. Jy weet, en mens kon het hier lopend sien, dat die diere wel hierdie eienskappe tentoonstel wat ons op hard focus in die Herefords bedryf. Ja. En vertel my, wat is nuut by die Herefords? Waarmee is julle besig? Kyk, ek dink, mens het die skoue en is belangrik om die fenotype van diere te sien, jy weet, dat hulle daai wat jy wil teel, dat hulle dit ook werklik fenotypies wys, maar ons is baie sterk besig om die hele tyd nuwe tegnologie toe te pas, veral in die genetiese kant, so ons werk met van die top genetici in die land, veral op die genomika kant. Genomika is die toekoms van teeling, teelwaardes, dat dit haal die raaiwerk uit teeling uit. En ons is nou die vyfde ras maar van alle vleisrasse in Suid-Afrika wat nou volledige genomiese teelwaardes kan implementeer en ook vir ons telers kan gee. En maar dit hou nooit op nie, weet, so ons moet aangaan en haarmonsters inkry en die DNA profiele van diere nog sterker maak. En so dit is een van ons baie sterk fokuspunte op hierdie stadium. Baie dankie. Baie dankie. Dit was dan Dr. Hiener Koster oor die baie suksesvolle nasionale kampioenskap wat SA Herefords by Bloemskou gehou het.